En kyk, ou manne, die baby boomers was die voorvatters met uh met rugby. Rugbye daai manne. So is alles al die millennials seermak vandag, al hulle ou shoulder pads en kopmissies en stofmasel meer uitvind by by Elsa. En dis nou millennials, né? Ek kan hy woord sê nie. Ons is so jammer om dit te hoor, Jormay, maar gelukkig het ons vandag 'n kenner in die ateljee, want na aanleiding van jeugdag wat dan nou uh, die afgelope naweek gevier is, fokus ons vanoggend op salarisse. En dan nou jong mense wat aansoek doen vir verskeie poste. Ons het vir Marlene Smit, die bestuurende direkteur van HR Company Solutions hier by ons met alre. So goeiemôre en welkom terug hier by ons. Baie dankie. Wielyk om hier by julle te kuier vandag? Ek voel soms om aan die deur in die huis. Gestel nou maar jong mense en ons weet nou nie wat wat hoe definieer mens nou jong mense. Ek en Nendrees nou albei millennials. Ons gaan hom nou millennials. Ek weet in Afrikaans praat hulle steeds af van mileniers. Ehm um, so Ons word dan nou waarskynlik nog gesien as jong mense, maar geselle maar ek doen aansoek vir 'n nuwe pos en dan word van my gevra wat my verwagting in terme van 'n salaris is. Wat is die verskillende faktore wat ek in ag moet neem? So, wanneer jy vra wat jou salarisverwagtinge is, is dit belangrik dat jy voorset wat dit is wat jy nodig het om te oorleef. As jy 'n studielening het, as jy 'n motor het, as jy ehm um, meerisse fone se het, huishbetaal, al daai tipe elemente speel 'n rol vandag. So, mm. wanneer ons sê wat is ons verwagtinge vir vir 'n salaris, is dit net belangrik dat ons moet uitdaai ehm daai gap kom waar mense sê jy moet werk vir bietjie geld, um, mm. want jy moet vat wat jy kan kry. Ek dink ons moet almal net bietjie oor daai kom en sê kom ons vra vir wat ons nodig het om te oorleef sodat ons kan bly in die posisies wat ons het vir langer en groei saam so met maatskappye mm. in plaas van om te spring vir 'n ekstra R500 omdat ons met vat wat ons kan kry. Dis interessant dat jy dit sê want ek weet nog iets waarna gerelate waarna waar, gerelate verwys word. Ek weet dit maak nou nie sin nie. Um is iets soos ondervinding. So daar word gesê maar mag gryp die pos aan want dit dit is dit tel darm, dit is iets wat jy by jou CV kan voeg ensovoorts. Ehm um, maar nou is daar ook 'n vraag tot wanneer moet ek dit doen ehm um, as deel van ondervinding en ek gaan 'n bietjie later daarop fokus terwyls my minuutte 'n paar interessante feite ook ehm um, in terme van jong mense en hulle verwagtinge. Maar sou jy sê dat werkgewers uh realisties is wanneer dit kom by iets soos intree vlak uh, kandidaate en die salarisse wat hulle aanbied? Nee. Ek dink nie dat werkgewers is realisties oor wat sosiaal is hulle offer vir jong mense in die werkplek nie. Mm. Ek dink dat daar nog steeds 'n mentaliteit van werkgewers wat 20 jaar terug gewerk het vir 3 tot 6000 rand 'n maand mm. en hulle voel nog steeds dat jy moet werk vir daai klein bietjie geld om die ondervinding op te trek. Mm -hmm. Maar wat ek vind by HR Company Solutions en ons werk met is so op 'n daaglikse basis is dat Ons werk hier weer gee vir ons al hierdie voordele en al hierdie benefits van wat hulle wil hê hierdie persoon moet hê. Mm -hmm. Hulle moet 'n reliable transport hê, hulle moet naby aan die werk bly, hulle moet at least 'n mediese fonds hê of 'n hospital plan. So daar's al hierdie dinge wat hulle wil hê van 'n persoon, maar dan wil hulle hierdie persoon 4000 rand 'n maand offer en ons sê, kom ons wees 'n bietjie realisties, kom ons kyk wat kos dit vandag om te lewe. En is die R15000 'n maand van vandag nie dieselfde as die R3000 'n maand van 20 jaar terug nie. Dit maak sin ja. So daar's 'n baie groot gaping daar. Waarna daar gereel verwys word, ek het hom nou. <laughs> die vraag bly egter gaan millennials nog gesien word as jong mense want dis waarop ons vanoggend fokus jong mense en nuwe poste waarvoor hulle aansoek doen as ook salarusverwagtings en ons gesels met Madeline Smit bestuurende direkteur van HR Company Solutions Kom ons vra eers die volgende vraag wat veroorsaak dat jong mense bedank ek dous dous is letterlik baie redes so hoekom jong mense bedank van 'n werk af. Baie van dit wat ons sien by HR Company Solutions is groei. Ons sien dat hulle spring van een level posisie na die volgende, so hulle groei in hulle karier. Dan sien ons ook waar ons waar ons hulle sien spring letterlik elke 3 maande, waarna hulle nie eers deur die probasie periode kom nie, na een na die ander. So Dit is moeilik vir my om te sê daar's 'n presiese rede hoekom hulle spring, maar daar's baie aspekte wat mens in gedagte kan hou: kultuur, ehm um, die Solaris is 'n baie baie groot ding. Ons vind dat hulle spring vir R500 meer, maar ook ehm um, travel, transport, traffic. Daar is so baie verskillende elemente oor hoekom hulle spring van werk na werk toe. Ja. Maar ons sien groei. Ons sien dat hulle groei van posisie na posisie. Een van die feite wat ek raak gelees het is dat wanneer hulle byvoorbeeld sien daar is nie vir hulle groeigeleentheid en dat hulle byvoorbeeld die korporatiewe leer van die maatskappy kan klim nie, dan sal hulle eerder dit verkies om aan te beweeg of te skuif en ehm um, dat hulle ook oorseese geleenthede met albei hande aangryp want dit word weer gesien as blootstelling en verdere ondervinding wat hulle by hulle CV kan voeg. Absoluut. So waarvan moet um, hier bestuurders bewus wees dat hulle nie in die lokvaltrap om hulle jongste werknemers danout te verloor nie. So my advies of wat ek kan sê vir vir hierdie bestuurders en maatskappye is dat dit gaan nie net altyd oor die salaris nie. Mm -hmm. Dit gaan nie net altyd oor geld nie do is ook nie betaalbare voordele wat jy kan offer vir 'n jonger generasie. Ek dink dat ons eers moet besefs dat hierdie millennials en hierdie jonger generasie waaroor ons almal so kla of gleads, hulle is jou kliënte. Hulle is jou kliënte van die volgende generasie. Hulle is die kultuur wat jy in jou in jou 'n maatskappy gaan hê in die volgende generasie. Kom ons kyk, wat kan ons eerder by hulle leer as om te sê kom ons kyk hoe minder ons hulle kan betaal? Maar dan wil ek ook sê, dit gaan nie net oor die salaris nie. Daar is ander nie betalbare voordele wat ons kan aanbied om dat om die jong mense in ons maatskappye te hou. Geef hulle meer studieverlof. Die studieverlof wat die die wetgewing aanbied is peanuts. Geef hulle 'n bietjie meer, geef hulle benefits wat sê, kom jy werk, jy kan van die huis af werk vir 2 dae 'n week om petrol te spaar. So nou het jy al klaar vir hulle 'n geldelike voordeel gegee, maar jy het nie geld in hulle sak gesit nie. Mm. So daar is nie betalbare voordele wat mense kan offer, wat companies mm. kan offer. Mens het nie meer face time nodig nie. Ons is op mm. 'n generasie waar by jou vingerpunte het jy die wêreld van kennis. Absoluut. Ons het nie nodig om in die kar te klim, 2 ure werk toe te ry en dan te gaan sit en jou gesig te wys om actually werk te doen nie. Ek dan nou verwys na 'n tydperk van 3 maande. Ek is seker daarvan dat dit nie goed is om rond te val nie. Maar gestel nou maar, eh, daar is mense wat na elke jaar of elke 3 jaar byvoorbeeld besluit om liewer te te skuif na 'n ander tipe werk. Hoe belangrik of goed of sleg is dit? Want ek dink byvoorbeeld die ander 'n ander um iets wat dan aangeneem word is byvoorbeeld dat dit jou dalk weer gaan stimuleer, is 'n nuwe uitdaging wat jy kan aanpak. Absoluut. Dit lyk nie baie goed op jou CV vir 'n rekruteerder of vir 'n hierende bestuurder om te sien dat jy spring rond nie. Niemand wil die rekrutmentproses deurgaan nie. Dit is verskriklik duur en om iemand te train in daai posisie is ook baie duur. So dit lyk nie baie goed op jou CV nie. Maar wat baie goed lyk op jou CV weer, is as jy opbeweeg, as jy gaan van een posisie na die volgende level na die volgende level. Dit klink goed want dit wys dat jy die intent het om in daai corporate ladder te klim. Maar moet dit dan met ander woorde eerder is dit meer voordelig dat dit dan van dieselfde maatskappy ja. is wat jy van daai ehm um, groei dan dit gebruik is, maak. Dit is, maar mense wil groei ook persoonlik en hulle persoonlike kapasiteit wil hulle groei en mens kan nie alles wat daar is te leer by een plek leer nie. Sou alhoewel dit klink great as jy promotes van een 'n posisie na ander en jy wil bly by daai maatskappy en jy's cozy, dan is dit reg. Maar as jy jouself wil buite in die werkplek sit en jy wil jouself op die ry daar sit van rekruteer wat jou gaan vat en jou by ander companies gaan sit, is dit lyk like dit ook goed, solank ons net groei op ons CV mm. en nie op dieselfde posisie bly. Mens kan nie vir 10 jaar 'n receptionis wees by 20 verskillende companies nie. Ja. Hm. Äm, um, dalk so laaste vraag. Ons weet werkloosheid is 'n baie groot uitdaging in ons land. So, is daar miskien verskillende sektore waar daar miskien 'n tekort is en waar mens jong mense kan aanbeveel wat sukkel om werk te kry, om miskien liewer in daardie rigting te studeer om te, om om daai werksversekering dan nou met ander woorde te verseker of is dit 'n moeilike vraag om te beantwoord? Dit, dit is amper onmoontlik om vir jou te sê dat daar is 'n spesifieke plek waar jy kan aansoek doen, maar ek dink dat die groot <toss> probleem is is Wag, dit is verskriklik hartseer. Dis baie depressief. Dis regtig een van die mees emosioneelste dinge wat daar is om net om net te om net te kyk. Maar ek wil net vir die werk vir die job seeker sê, wees net mindful. Mm. Gaan skryf vir jouself 'n plan en sê, "Oké, okay, ek het nou hierdie geswat. Waar sien ek myself oor 5 jaar?" Werk vir jou 'n plan uit en dan sê, "Hoe gaan ek by daai posisie by daai company inkom en doen aansoek vir die werk daar volgens?" Wie mm. los die vraag Ja vir wys na na ehm um, iets wat jy gestudeer het of dan nou geleer het, hoe belangrik is kwalifikasies in vandag se tyd? Die kwalifikasie dit self is nie belangrik so belangrik nie tensy hmm. jy in 'n teknikal posisie is waar jy daai kwalifikasie moet hê. Maar dit sê baie van 'n persoon se kultuur, wat hulle gaan skep, wat wat is daai persoon se houding as sy homself verbeter in die werkplek of om in kwalifikasies te kry. Ma werk ondervinding trumps Ja, kwalifikasie deesdae. Hmm. Baie dankie vanoggend het ons hier oor kom gesels met Madeline Smit, bestuurende direkteur van HR Company Solutions. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy teken aandeur op die rooi subscribe knoppie te druk. Jo, woewoo.